Wel, hier is 'n gesprek waarna ek uitsien, want dis 'n gesprek wat ek nog nooit gehad het nie. Francois Pretorius en Doris Viljoen van die Instituut vir Toekomsnavorsing aan Stellenbosch Bestuurskool is vanoggend in die ateljee of liefs gesels vanoggend met ons oor sonpanele en die herwinning daarvan. Dis 'n baie baie interessante gesprek. Goeiemôre Francois en Doris, welkom by die groot ontbyt. Goeiemôre. Doris, ek wil by jou begin vanoggend net om vir ons 'n bietjie agtergrond te gee oor wat toekomsnavorsing is. Finally, toekomsnavorsing as 'n veld is redelik jonk. Hoopelik is algemene denke oor die toekoms so oud soos die mensdom self, maar toekomsnavorsing as 'n veld is so 50 jaar oud en wat ons probeer is om allerhande denkmetodes te gebruik om mense te help om alternatiewe beelde van die langer termyn toekoms te kan bedink. En as hulle dit dan bedink het, vir hulle so 'n bietjie te help om hulle self soort van daarin te verplaas, sodat hulle kan voel hoe voel daai toekomste, of hulle daarvan hou of nie, wat hulle verkies, wat hulle skrik maak en so aan, en sodat hulle kan daaruit leer. En dan vandag en môre meer verantwoordelike, beter ingeligte besluite te neem. So, ek dink is die coolste job ever. Baie, baie interessant. En dan moet ek dan vir jou vrou, ek gaan nou by jou kom, Francois, maar daar is, voorspel julle dan die toekoms met hierdie metodes en die groot vraag is, wat as julle verkeerd is? Weet jy wat, nee? Dis waarskynlik die mees algemene vraag wat ek kry, nee. Ons ken ongelukkig nie die lotto nommers nie, ons weet nie die goedjies nie, ons voorspel glad nie. Wat ons regtig probeer doen, is om op 'n verantwoordelike manier, daai saaitjies wat alreeds in die huidige beskikbaar is, om hulle te vind, en dan te dink hoe hulle kan groei, net soos regte saaitjies in die natuur, want die waaraan ons hulpbronne toeken, die waarvoor ons prosesse skep, die waarvoor ons aandag gee, is die wat gaan groei. So ons moet verantwoordelik wees oor watter dit is wat ons gaan groei. So ons metodes probeer 'n baie ryk verlede skep, so hoe het ons tot hier gekom, baie diep hede, sodat ons regtig verstaan, nie net die 2% groei of die 3% afname of iets nie, maar regtig dieper en dieper, wat gaan in mense se koppe aan, hoekom gebeur goed, wat kies hulle ensovoorts, en dan om te probeer om alternatiewe toekomste te skep. En jy, ons praat nou oor 20, 30 jaar, sulke goed, 20 jaar is baie kort hoor, eintlik. Ek het vanoggend so 'n bietjie op my foon rond gespeel en gekyk wat het 21 jaar gelede gebeur in 2002, jy weet. Nou julle twee is nog baie jonk, julle is dalk nog nie gebore nie, maar ek kan dit nog baie goed onthou. Maar dit is toe Mark Shuttleworth ruimte toe was, nê. Die Queen Mother is oorlede in 2002, LinkedIn het begin. Die Another Day was die fliek wat ons gaan kyk het, en in Amerika was die eerste selfoon wat 'n kamera ingehaat het vrygestel. So 20 jaar gaan eintlik net so verby. So ons moet maar dink oor die saakies lank voor die tyd. Ja, Doris, ek kan dit beslis nie onthou nie. Ek dink ek of Jennifer was toe al gebore nie, maar baie baie dankie vir dit. Dis baie interessante werk wat julle doen en soos ek sê vanoggend 'n interessante gesprek, Francois, want ons almal hoor net deeltyd installeer sonpanele, andersins gaan jy in die toekoms nie elektrisiteit hê nie, maar ons dink nie aan van die belangrike vrae soos byvoorbeeld wat is die algemene leeftyd van sonpanele nie, Francois. Baie baie dankie. Soos julle kan sien, my kamera spring rond want ek moes rond geskuif het vir load shedding, so dit is altyd lieflik met hierdie tipe goed. In terme van sonpanele, kyk, dit op hierdie stadium sê hulle tussen 20 en 30 jaar, meeste van die produseerders sê 25 jaar garantie kan hulle gee. Dis nie te sê die sonpaneel gaan ophou werk nie, maar gaan ophou optimaal werk. Baie, baie interessant. En die ander vraag is, kan sonpanele dan nou herwin word? Hulle kan definitief. En daar is mense in Suid-Afrika wat dit doen. Die probleem lê net daar's omtrent
Partij studies sê 90%, partij sê 95%, selfs 96% kan in Suid-Afrika herwin word. Die probleem is daar 4% wat nie in Suid-Afrika kan herwin word. Nie, dit word op die stadium in buitenland geship om daar geproseseer te word. Dit het ek byvoorbeeld nooit geweet nie. Is daar dan wetgewing met betrekking tot die herwinning van sonpanele wat het reguleer? Daar is, in Suid-Afrika het baie goeie regulasies in plek daarmee, wat sê dat die produseerder of die mens wat die sonpanele in Suid-Afrika inbring of verskaffer, moet op die uiteinde van die lewensiklus, is hulle verantwoordelik daarvoor om die herwinning daarvan te behartig. So, op hierdie stadium, dit is definitief goeie wetgewing, die probleem is net meeste van die sonpanele wat ons gebruik, is nog nie naaste by na by die einde van die lewensiklus nie, so dit het nog nie regtig in werking getree nie. Daar is, hoekom is daar dan nie op hierdie stadium reeds meer herwinnaars in Suid-Afrika nie, of is ons net nog nie op die plek in die bedrijf nie? Kijk, as ek en jy nou moet besluit om herwinningsbesigheid te begin, dan wil ons asblief geld maak daaruit. Daar is al reeds herwinnaars in Suid-Afrika, ons het 'n redelike sterk waardeketting daarvoor al reeds. So ek vermoed oor die volgende 20 jaar, wat ons sê is hier is 'n massiewe geleentheid. Mense moet hulle voetwerk gereed kry, so ons dink hier is 'n massiewe en groeiende geleentheid, want ons installeer al hoe meer, ons bou massiewe sonplase, ek dink ons buurlande gaan binnenkort dieselfde begin doen, so ek dink hier is 'n groot en groeiende geleentheid, wat ons eintlik regtig baie opgekom. Wel, ons gaan hierdie geleentheid vanoggend ordentlik benut en vir hulle nog 'n paar vrae oor die herwinning van sonpanele. Maar ons sit nou ons gesprek voort oor die herwinning van sonpanele. Baie insiggewende gesprek vanoggend. Saam met ons op die lyn is Francois Pretorius en Doris Viljoen van die Instituut vir Toekomsnavorsing aan Stellenbosch Bestuurskool. Francois, soos ek sê, baie interessante gesprek en een wat ek nog nooit van tevore gehad het nie. So, jy laat my nou dink, is daar 'n mark vir die herwinning van sonpanele? Ja, daar is. En dit is 'n interessante ene. Op hierdie stadium, hulle het in 2021 die markwaarde globaal omtrent geskat so 78 miljoen Amerikaanse dollar, maar hulle skat dit gaan teen 2031 1.8 biljoen dollar werd wees en dit gaan net daarvan af eskaleer. As mens kyk daarna dat daar omtrent die toename van sonpaneel stowwe wat geherwin kan word, kyk hulle daarna dat dit gaan toeneem met omtrent 4000% oor die volgende 10 jaar, dan gee dit vir jou 'n idee van wat gaan kom. So, dit klink vir my of dat dan ook baie besigheidsgeleenthede gaan wees vir selfs Suid-Afrikaners ook. Daar is, wat is van die faktore waarna ons behoort te kyk wanneer ons dan nou scenario's vir die herwinning van sonpanele wil bedink? Ja, soos ek nou verduidelik het, ons identifiseer hierdie faktore wat die ontwikkeling van die herwinning en sal beïnvloed, maar daai faktore beïnvloed mekaar ook. So as ons sommer net vinnig kyk, dan is dit in die eerste plek die ontwikkeling van gepaste tegnologie. Daaroor is ek glad nie bekommerd nie. Selfs binne in ons eie universiteit het ons leerstoele wat daarop fokus, die tegnologie gaan ook kyk. Nee, hulle gaan dit gaan daar is om dit te herwin en om sonpanele so te maak dat ons al klaar herwinning in ag neem. So die tek is getik, dink ek. En dan gepaste regulering en wetgewing. Ons het al reeds van die mees vooruitdinkende regulering in plek. So daai twee faktore is heel lank. Dan moet ons nou so half 'n bietjie kyk na die faktore wat meer met die besigheidskant te doen het. So kapasiteit dwars deur die ketting, met ander woorde gaan al die sonpanele wat herwin moet word, vervoer dit, haal dit uit mekaar uit, so dat die verskillende dele, want daar's verskillende dele wat op verskillende maniere herwin word of kan word, so, en verwerk dit dan. So kapasiteit dwars deur die ketting is 'n belangrike faktor, en dan moet daar verseker 'n vraag na die herwinde produkte wees. So iemand moet dit by my wil koop, as ek 'n herwinnaar is, en dan moet die moeite-wins-verhouding positief genoeg wees, want as dit te moeilik is en ek maak te min wins, gaan ek nie dit doen nie, dan gaan ek kies om iets anders te doen. So daai faktore, maar weet jy, gegewe die tegnologie, gegewe die vraag, is ek ook nie baie bekommerd oor daai faktor nie. Die faktor wat my bekommerd is, wat gaan die mense doen?
die mense binne in die systeem. Want daar mag dalk opportunistiese gedrag wees, ons sien dit in ander sektore, ons kan dalk nou 'n bietjie meer daaroor sê. As daar goeie regulasies is, moet daardie goeie regulasies gehoorsaam word. Dit moet gemoneteer word en dit moet dan tot uitvoering kom as iemand die regulasies oortree. So wat gaan die mense doen binne in hierdie systeem is waarskynlik wat die verskillende scenario stories gaan laat gebeur op die ou end. Francois, Doris het 'n paar faktore genoem. Hoekom dink jy is dit nou al belangrik dat ons kyk na van die moontlike geleenthede en probleme wat ons in die gesig kan staar? Kyk, as toekomsnavorser is dit altyd dit is waaraan ons belangstel is om te kyk na waar is die geleenthede met hierdie tipe goed, veral as siener dat ek van 'n besigheidsskool agtergrond kom. Maar dit is 'n interessante ene. Dit is nie net Suid-Afrika wat op hierdie stadium met herwinning, met die kwessie van herwinning sit en stoei nie. Dit is 'n wêreldwye probleem. En die probleem daarmee is wat Doris so mooi gesê het, dit is 'n menslike probleem. Ons het op hierdie stadium jare terug is die eerste generasie van sonpanele ingesit en niemand het regtig al gedink aan herwinning. En op hierdie stadium is dit besig om 'n probleem te word vir die eerste generasie. Suid-Afrika het histories nie baie sonpanele gebruik nie, maar op hierdie stadium daar was 2.2 biljoen rand se sonpanele in Suid-Afrika ingebring in die eerste 6 maande van verlede jaar. So dit eskaleer baie vinnig en met daai eskalasie kan dit dalk of 'n probleem of 'n baie goeie geleentheid wees in 30 jaar. So Francois, jy laat my nou dink, beteken dit dat wanneer ek as verbruiker vir my sonpanele laat installeer nou vandag, moet ek ook reeds aan die toekoms dink en kyk na die herwinbaarheid van my sonpanele? Presies. Ek bedoel, dit is die groot ding in terme van enige tegnologie. Ons moet daaraan dink. Dit is nooit, soos hulle in Engels sal sê, 'n silver bullet nie. Daar's met enige iets wat ons installeer, is daar goed om aan te dink. En dit is die groot gedagte hier agter. Dis nie om te sê sonpanele is goed sleg, enige bron van energie is goed sleg nie. Dis net om te dink wat ons vandag doen gaan 'n impak hê in die toekoms en ons moet daaraan dink. Absoluut. Toekomsgerigte denke is wat ek hoor julle vandag beklemtoon hier. Daar is daar dan enige voorbeelde uit ander bedrywe of industrieë wat ons kan gebruik? Ja. Kom ons begin nou met die swart hoed op en ons dink aan 'n paar negatiewe voorbeelde. As ons dink aan myne se rehabilitasie, daar's bitter goeie regulering hieroor. Daar's baie streng wetgewing oor in Suid-Afrika oor wat moet gebeur wanneer ons myn, veral opgroefmyne, daai tipe van goed, die korporasies daarbij betrokke moet geld bere, hulle moet in hulle balansstate kan wys, hier is die geld waarmee ek dit gaan rehabiliteer. So dis baie streng reëls daaroor. Maar nogtans sien ons baie myne wat net verlaat word. Hulle praat van abandonment en dan lê daai myne word nie herwin of enigiets nie. So dis een van die negatiewe stories wat ons heidaglik kan sien. 'N ander een is nog 'n negatiewe een. Ons het 'n baie mooi ketting vir die herwinning van koperkabels daar gestel en koperkabels behoort herwin te word. Maar mense wat opportunisties en erg entrepreneurs optree, gaan haal dan die koperkabels op plekke waar dit nie eintlik oortollig is op die oomblik nie. Hulle maar 'n positiewe een. Kom ons dink aan die tekstielindustrie waar daar pragtige tegnologieë besig is om ontwikkel te word waar hulle afvalmateriale weer opkap in die fibers in en dit dan weer weef om weer tekstiele te maak. So, daar's negatiewe en positiewe stories waarna ons heidaglik kan kyk en juist daarom kom ons maak 'n positiewe storie. Baie dankie vir hierdie insiggewende gesprek en kom ons eindig dit dan op 'n positiewe noot. Dit was natuurlik vanoggend 'n gesprek wat jy moes hoor want sonpanele en dan nou die herwinning daarvan is op hierdie stadium belangrik vir Suid-Afrika. Dankie aan Francois Pretorius en Doris Viljoen van die Instituut vir Toekomsnavorsing aan Stellenbosch Bestuurskool.